Corrie, goeiemôre, vertroud gaan goed en dankie vir die vinnige inloer vanoggend. En jy's altyd welkom om te vra. Jy's meer as welkom. Kyk, ek het gekyk na die 33:53 vertaling waarin ek lees en ek sien die woord Raka daar. My vers 22 en in die 33:53 vertaling sê, maar ek sê vir julle dat elkeen wat vir sy broeder sonder rede kwaad is, verantwoording moet doen voor die gereg, en elkeen wat vir sy broeder sê Raka moet verantwoording doen voor die groot raad, en elkeen wat sê jou dwaas moet verantwoordelik doen met die helse vuur. OK, dit is hoe dit in die 33:53 vertaal. Nou in die 83 vertaling lees dit so, my vers 22 in die 83 vertaling, dat maar ek sê vir julle, elkeen wat vir sy broer kwaad is, is al strafbaar voor die regbank. Verder, elkeen wat vir sy broer uitskel vir 'n gek. Nou ek dink dit is Raka. In die 53 vertaling noem hulle Raka, en in die 83 vertaling noem hulle dit gek. GEK is strafbaar voor die Joodse raad, en wie hom uitskel vir 'n idioot is strafbaar met die helse vuur. Nou, daar's verskille in die vertalings, 100%, ek verstaan dit. Maar as jy kyk na die groot slotsom, waaroor gaan hierdie boodskap? As jy nou kyk in 'n breë spektrum van, kyk deur God se oë na hierdie boodskap. Wat wil die Here deur sy Heilige Gees eintlik vir jou leer? Wat wil die Here vir jou leer? Die Here wil vir jou leer dat daar is krag in jou woorde. Jy kan iemand seën en jy kan iemand vervloek. Spreuke 18:21, lewe en dood is in die mag van die tong. En dis hoekom die woord ook sê in Matteus 12:36 en 37, dat ons vir elke lossinnige woord gaan ons moet rekenskap gee op die dag van oordeel. Deur jou eie woorde gaan jy vrygespreek of veroordeel word. So al wat die Here daardeur, wat die Here deur sy Gees aan ons openbaar, die woorde van Jesus Christus in hierdie woord, is wat hy vir jou leer, dat daar's krag in jou woorde. Nou, God is liefde, dit is waaroor sy koninkryk gaan, verstaan jy? En God sal nooit ooit sy eie skepingswerk vervloek nie. Alraai, baie belangrik. Alraai, God het ons almal geskape, en hy leer ons juis in die Bybel dat jou vyand is in gees en nie in vlees nie. Dit is waaroor die Bybel gaan. Van die eerste boek in die Bybel tot die laaste boek gaan alles oor goed en kwaad, lig en duisternis, leuen en waarheid, tussen God en Satan. Dit waaroor dit gaan. Nou, jou vyand is in gees, Satan en sy bose magte. Nou, as jy iemand kry wat 'n ander een vervloek en sleg sê en haat en daai tipe goeters, dan wat hierdie stuk wat Jesus Christus vir jou wil leer deur hierdie stuk is, daar's konsekwensies. Verstaan jy? Daar's reaksies op die aksies wat jy uitvoer. Verstaan jy? As jy iemand vervloek en sleg sê en daai tipe goed, dan daar 'n probleem in jou hart. Verstaan jy? Daar's gif in jou hart, want dit is nie wat die mond ingaan wat jou onrein maak nie, maar dit wat uit die mond uitkom, dit maak 'n mens onrein, en dit vertel vir jou wat in 'n mens se hart aangaan. Verstaan jy? As ek die Here se werk doen en ek is 'n Christen en ek praat in jou kerk en ek doen berading vir jou, doen op bevryding op jou, maar weet jy wat? As ek daarvan af weg beweeg, dan sit ek in vloek swart mense en ek tart hulle uit en ek praat neerhalend van hulle en ek praat gif oor hulle, ek vervloek hulle, dan is daar 'n probleem met my hart. Stem jy saam met my? En dit wat die Here hier wil sê, Jesus Christus sal nooit sy eie skepingswerk vervloek het nie. Verstaan jy? Dis wat Satan wil hê, Kari, die Satan dryf wrywing tussen God se skepingswerk, of jy nou wit brein of swart, man, vrou, vir kind, of jy Afrikaans, Engels of Lesotho praat. Satan roer die pot van geweld, haat en misdaad, nie net in Suid-Afrika, maar in die wêreld. En hy wil hê daar moet verhoudings gebreek word, daar moet gevoelens wees tussen jou en jou ma, en jou en jou suster, en jou en jou pa, en jou en jou kinders. Verstaan jy? Hy doen daai wrywing. En weet jy wat, daar waar julle nou mekaar sleg sê en bespot en vervloek en uittart en al daai goeters en herhalend en negatief mekaar vloek en slaan en skel, dis nou waar hy een kant op die kantlyn gaan sit en jou natuurlik uitlag, want dan fight jy die man en nie die bal nie, as ek dit so kan stel. Verstaan jy? Die probleem is Satan. Nou, outomaties wat die Here net vir jou verduidelik, dat deur jou woorde, as jy herhalend iemand sleg haat en bespot en vervloek en met minagting behandel en skinder, laat dit nie 'n vrug van die Heilige Gees af nie, laat daar reaksies is op die aksies wat jy uitvoer. Verstaan jy? Dit maar al wat die Here wil probeer vir ons deur hierdie skrifwoord probeer die Here vir jou verduidelik hoeveel
die erns van jou woorde. Jy moet besef hoeveel krag in jou woorde is. Jy moet dink voor jy praat, jy moet dink voor jy optree, en jy moet altyd vertel jy kind van die Here, seën mekaar, spreek seën oor mekaar uit en sorteer probleme op 'n mooi geestelike manier. Sorteer jy dit met jou broer uit. Verstaan jy dit wat die woord ook sê in Matteus 18 vers 15 tot 17? Wat die Here sê, as jy probleme het met jou broer, gaan praat met hom. As hy nie wil luister nie, vat 2 of 3 getuies saam. As hy nog steeds nie wil luister nie, vat hom na die gemeente toe. As hy nog steeds nie wil luister nie, behandel hom as 'n tonnelaar, as 'n heiden. Nou dis baie belangrik. Ons moet altyd so optree dat ons nooit die Here se naam in oneer bring nie. Vertaal jy, ons moet nooit God se naam in oneer bring. En ek sê vandag vir jou, dis 'n moeilike pad, veral as jy in hierdie dieper geestelike wêreld instap, veral as jy aangeval word in gees, maak 'n mens soms foute. Niemand is perfek nie, maar die Here vorm en maak jou soos hy jou wil hê. En al wat daai skrif, die Here Jesus Christus, die seun van God, wil vir ons deur daai skrif lees, dat hoe vinnig kan jy jouself skuldig maak? Jy moet onthou, onder die eerste verbond was dinge vleeslik uitgesorteer. Verstaan jy, as jy voor huwelikse seks gehad het, 2 of 3 getuies daarvoor bevestig, hulle jou doodgegooi met klippe. As jy homoseksualiteit beoefen het, hulle jou doodgegooi met klippe. As jy heks was, het hulle jou doodgegooi met klippe. As jy by jou pa se vrou geslaap het, hulle jou doodgegooi met klippe. As jy met diere seks gehad het, hulle jou doodgegooi met klippe. Verstaan jy hoe dit onder die eerste verbond gewerk? Die Ou Testament. Alraight. Nou kom Jesus Christus. Hy is die Christus. Hy bring genade na die tafel toe en hy kom leef vir 'n mens. Luister hierso. Ek bring genade. Ons gaan mekaar nie meer verder doodmaak en met klippe gooi nie. Jesus het God se koninkryk aarde toe gebring. God is gees. Ons moet God in gees aanbid. En die tweede, die Nuwe Testament bring 'n heeltemal 'n ander aspek na die tafel toe van gees. En daar leer die Here ons dat jou vyand is in gees en nie in vlees nie. En die Here probeer vir ons leer, nie probeer nie. Hy leer vir ons om respek te hê vir mekaar, liefde vir God, liefde vir jou naaste. Dit is die eerste en die tweede gebod, wat die mees belangrikste twee gebooie is in alles by God gaan oor liefde. En as jy die woord sê ook, as jy die broer wat jy kan sien nie eers lief het nie, hoe wil jy vir God lief hê wat jy nie eers kan sien nie? En dis baie belangrik, liefde vir God, liefde vir jou medemens, wat op die oude vyfdag, wie is jou vyand in vandag se dag? Vandat Jesus Christus opgevaar het hemel toe, is daar twee koninkryke. Alles het in gees verander. Jy het God se koninkryk en jy het Satan se koninkryk, en daai twee koninkryke bots teen mekaar. Verstaan jy? En dis hoekom jy moet jou hart ondersoek. As ek maak nie saak hoe kwaad ek is vir jou nie, as ek neerhalend van jou praat en jou met minagting behandel en jou vervloek en sleg sê, dan is ek 'n probleem. Want dit sê vir jou, my hart is nie reg nie. Ons moet kan vergewe soos Jesus Christus die mens vergewe het. Ons moet ander mense kan lief hê soos Jesus ons lief het. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? Nou, as jy op die ingewe van die moment mense sleg sê en vervloek, is daar resultate met jou woorde. Die Here bring die erns van die saak na die tafel toe, wat hy vir jou wil leer, dat weet jy wat, woorde dra krag. Hy sonder miskien die woord gek en idioot en raak as sonder hy uit, maar dit is neerhalende woorde, dit is disrespekvol woorde, dis afkrakende woorde, dit is vervloekings wat jy op 'n skepingswerk van God uitspreek, en die Here wil die erns daarvan vir jou bring om jou te beklemtoon. Luister, jou woorde dra krag en daar's resultate vir jou besluitneming wat jy maak. Dit is waaroor kom. Dit is wat op my hart gelê word om vir jou vandag te sê. Dit is wat op my. Die Here leer vir jou dat, weet jy wat, daar's reaksies op jou uitsprake. Vra jy ook, jy weet jy wat, as 'n ou kwaad is, ek bedoel jy weet dit is, jy weet self, as mense jou kwaad maak, ek bedoel, daar het jy aan my herken, baie keer het jy in jou male beklei, of jy haar nou gevloek het, of neerhalend gesê het, of haar vervloek het, of vir jou suster, woorde dra krag. En dit is die boodskap uit die Bybel uit, wat vir jou sê, weet jy wat, maak nie saak wat 'n neerhalende woord jy spreek nie, dat jy vervloek God se skepingswerk, en dit is die tweede gebod, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En ek persoonlik voel dat die Here deur dit vir jou openbaar, dat luister jy, daar's resultate vir jou woorde. En dis hoekom ons outomaties in die bevryding ook jou uitsprake bely. Verstaan jy wat ek probeer vir jou sê? So ja, dit is hoe ek voel in my hart om dit vir jou en jou te verduidelik. Jy kan iemand met jou woorde dood vervloek.
Daar's baie mense, veral die wat in okkulte, satanisme, heksery en towery met woorde vervloek hulle. Hulle vervloeke land, hulle vervloeke familie, hulle vervloeke huisgesin, hulle vervloeke kind. Ek bedoel, kyk in jou eie lewe hoe vervloekings 'n rol in jou eie lewe gespeel. Verstaan jy wat ek probeer? Daar's krag in jou woorde en dis outomaties wat die Here aan jou wil openbaar en die erns aan jou wil uitlig van hoeveel krag in jou woorde het. Nie net wat jy ontvang nie, maar ook wat jy uitdeel. Nou daar's 'n skrifwoord in die Bybel, Spreuke 26 sê die Here vir jou, sê ja, Spreuke 26:2, soos voëls verby jou gevlieg kom, soos al 'n vloek verby jou gevlieg kom en jou nie tref as jy dit nie verdien nie. Alraai, so God sal die pile van jou af wegskiet en wegslaan. Verstaan jy, pile sal jou nie tref as God se beskerming oor jou is nie, maar dan moet jy ook onder God se riglyne en bepalinge lewe. Verstaan jy, jy kan nie ander mense slegs sê en vervloek en met minagting behandel en beskinder en dan verwag God se seën met oor jou lewe, want hy gaan jou beskerm dat pile jou nie tref nie. Verstaan wat ek probeer vir sê, God het nie wit broodjies nie. Hy sê aanneme van 'n persoon nie, net omdat jy sê jy's 'n Christen beteken nie hy gaan jou kan kies nie. En dit is wat belangrik is hierso, dat kyk na jouself. Wie is jy die lig vir die wêreld? Maak jou lampe vol. Wys jy vir mense wat is Jesus? Wys jy vir mense hoe lyk die koninkryk van God? Ons moet dit kan uitleef. Jesus is ons rolmodel. Jy moet kan praat, skryf, hoor en optree soos koning Jesus Christus dit gedoen het. En elke dag moet dit vir jou passie wees in jou lewe om God in geregtigheid en heiligheid te aanbid en dien, maar ook jou Bybel op te swat en te leer wat die Here daar vir jou wys. Maar presies, dit kom neer op vergifnis ook. Matteus 6:14-15, daar sê die Here, as jy ander mense nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. Ha, dit is nie, jy weet, ek sê altyd, die dag as ek ooit die voorreg moet hê om voor duisende mense te kan praat, is dit die skrifwoord wat ek na die tafel toe bring. Ek sal vir hulle reguit sê, weet jy wat, 'n kind het jou miskien kwaad gemaak, of jou ouers het jou kwaad gemaak, of 'n vriend of 'n vriendin of 'n werknemer of 'n werkgewer, miskien 'n ander ras, 'n wit brein of 'n swart mens wat jou te nagekom, wat jou seer gemaak, wat jou verwerp het, wat jou gelos het om of tot die dood, verstaan jy? En die Here sê vir jou, as jy daai persoon nie kan vergewe nie, kan God jou nie vergewe nie. So jy hoef hom nie te vergewe. Jy hoef nie Nelson Mandela te vergewe nie. Jy hoef nie F.W. de Klerk te vergewe nie, maar weet dan net dat God jou nie kan vergewe nie. Verstaan jy? So daar's 'n resultaat vir die aksie wat jy volg. As jy hulle nie wil vergewe, moet hulle nie vergewe nie, maar moet jy net weet God kan jou nie vergewe vir jou eie foute nie. Is dit nie wonderlik nie hoe die Bybel in twee sinne, in twee verse, weet jy wat, 'n absolute groot boodskap het. Weet jy, daai boodskap is so naby aan my hart, daai twee skrifte, en net so kom dit met die Bybel. Dit is wat die woorde, wat die Here deur daai skrifwoord van jou woorde aan jou wil verduidelik. Daar's komplikasies, daar's aksies, groot geestelike reaksies op dit wat jy uitspreek. Nie net vleeslikie, maar ook geestelik. Dit het reaksies, en dis hoekom die woord ons ook waarsku van die tong, wat 'n klein vuurtjie is, wat 'n groot bos aan die brand kan steek. Woorde kan is baie, baie kragtig. So ek hoop en vertrou dat ek jou vraag beantwoord het, en laat die Here ook daai saad in jou hart sal bewaar en beskerm, en van daar af sal bou en kunsmis en water sal gooi. Hoor, baie baie sterkte daarso, en 'n God se rykste seën met jou pad van genesing en die pad wat jy stap saam met hom. Mag die Here se seën en beskerming oor jou wees, Kari, in Jesus Christus se naam.